Goeiemôre in en om Hoëveld. Jessie, wat 'n lekker dag na al hierdie reën. Maar vandag is ek opgewonde, want ons is hierso by Trigartfontein in Trichardt en ons gaan bietjie die lyne nat maak. Saam met my is 'n baie goeie pel van my, ou Wikus. En ja, kyk, hy's 'n bobaas hengelaar, so hy gaan my nou bietjie leer en alles en so. Maar kom ons kyk gou hoe gaan hierdie dag en kom ons trek daai visse uit. So dis hy, kerels, ja, welkom. Soos ek julle nou-nou gesê het, saam met my is ou Wikus, goeie vriend van my, en ja, Wikus, baie welkom by In en Om. Baie dankie, Basil. Wat 'n voorreg hierso. Ons gaan 'n bietjie vis vandag. Ek dink ons gaan verseker, die weer is lekker. Ek dink dit gaan 'n lekker dag wees. Kom ons kap hom. So Wikus, nou met hierdie lekker dag nou vandag, nou waar kom die liefde nou van visvang nou vandaan vir jou? Weet jy wat? Dit het as ek 'n klein jong seentjie was maar altyd vir my interessant om te gaan visvang, en ek is baie lief om in die natuur ook te wees. So ja, en dit is hoekom ek hierdie visvang begin met dit gegaan het, en ek kan net sê dis hoekom ek myself bevorder. Ek hoor, ek is nou baie jammer, hoor. Ek kan nou nie, hierdie video gaan nou 'n bietjie shaky wees, maar ek kan nie hierdie ding op die tripod sit nie, hoor. Ek dink ons het wat, nou al 4 geklap. 5. 5. Ek meen, so daar is nie tyd vir tripod nie. So ek gaan nou maar hierdie ding probeer nou maar so wangle. Ek het nou gou-gou so 'n lekker storie. Ek meen, almal vertel altyd stories hier so by die viswaters. Vertel my gou-gou 'n bietjie van die heel eerste vis wat jy gevang het in jou lewe. Okay, my heel eerste vis was gewees, ek was omtrent in die omgewing van 7 jaar oud gewees. Dit was in Unicorn Dam gewees. Ek weet die mense sal onthou, ons altyd die bruinbrood idees gehad, die ou boere manier gewees. En ja, ek was in eksaties gewees toe ek my eerste vis daar gevang het. My ma het my daai aand gesê, hoor, raak net stil geklim in die bed, want dit is al waaroor ek kon gepraat het. Okay, so ek weet nie eens wat was nou die laaste vraag gewees nie, want ons was so besig gewees. Maar vertel my gou-gou 'n bietjie van die klub. Okay. Nee, om te sê, in die klub se geskiedenis het ons 'n hele paar springbokke al wat hier uitgekom het. Ons het omtrent omgewing van so vir die tydperk van die 30 jaar is omtrent 15 springbokke wat hier deur is, wat die nuutste ou wat nou so laas jaar het hy van ons af gekom. Hy was uitgenooi saam met die Protea span om Australië te gaan hengel, en hy het op die Australiese, kan ek sê, internasionale vlak het hy toe as nommer 1 in die wêreld gedraai. Jessie. Maar 15 springbokke, ek meen, dit is nogal redelik 'n klompie. Ja nee, kyk, dit is, kan ek sê, ons almal se mikpunt is om ooit eendag 'n springbok te wees. En wel, ek dink julle gaan baie naby daaraan kom, want soos wat ons nou hierso staan, ek kan nie vir julle verduidelik hoeveel keer het dit nou al gebeur nie. Daar's nou al klaar ene wat nou al klaar aan die gang is. So, maar ja, ek dink dit is fenomenaal dat julle so baie ouens uitgekry het. Okay, so in die stroppies, obviously stroppies verander mos nou by plekke wat jy vang. Wat vang ons mee vandag? Ons vang vandag bietjie met die gewone gly rietvleisstroppe, wat oor die algemeen baie bekende stroppies sal wees wat ou in meestal van al ons damme gebruik. Yes, ja. En dan obviously nou die dippies ook en alles, soos wat Wikus ook sê, as jy regte produk het, dan vang jy vis, en ek meen, ons het dit vandag gesien. Ek meen, ek weet nie eens op hoeveel visse staan ons nie. Ek weet dit lyk nie so nie, maar hier's baie. So ja, vertel my gou 'n bietjie van die moetie. Kyk, ek is op hierdie stadium, ek hengel met PBS Baits, wat vir my 'n enorme baie goeie produk is. Selfs soos jy nou gesien het, met die vis wat ons nou al gekry het, ons het nou al 'n bietjie laat werk. 'n Bietjie werk, ja. So ja, nee, ek is baie baie lief vir hierdie produk en dit is vir my, dit werk. Ek glo in 'n ding wat vir my werk en dit werk vir jou, dan gaan dit obviously. Kyk, as jy nou saam met Wikus vis en jy leer hierdie goeders, dan kry jy nou sommer 2 vir die prys van 1. So. Okay, so ek dink van hier af, dit raak regtig besig. Ons vang redelik baie. So is dankie dat ek saam met jou vandag kom visvang het. Ek dink dit was lekker, dit is lekker, is nog steeds lekker. En ja, Wieke is obviously is nou gekies vir die SA span. So reik asseblief uit, sy details gaan ook op die einde van die program wees. En ja, obviously hierdie is nie 'n goedkoop sport nie. Dit kos maar 'n paar randjies. Maar enige tyd as daar ouens is wat graag met Wikus in kontak wil kom, sy details sal op wees, maar ek dink wat 'n awesome dag. Nee, is reg. Dankie, Basil. As sy. Alright, nou gaan ons nog vis vang. Ja. Daar sê, kom ons gaan.